leraar van Christen Centrum, AGS Els Park. En ek is baie dankbaar dat jy vandag by ons ingeskakel het. En ek vertrou dat jy hierdie diens as 'n groot bydra tot jou lewe sal ervaar. Ons gaan so 'n bietjie later die nagmaal saam gebruik. Daarom vra ek jou om solank 100% rooi druiwesap en brood gereed te kry, sodat ons later na afloop van die boodskap die nagmaal saam kan gebruik. Dit is baie belangrik vir ons gemeente se lewe, vir ons eenheid, vir ons samesyn, dat ons as 'n gemeente saam die nagmaal sal gebruik. Ek praat dan ook vandag oor Psalm 91, Psalm wat ek dink so baie gebruik en misbruik word in hierdie tyd waarin ons leef. So ek wil graag hê dat jy baie mooi na hierdie fantastiese Psalm sal luister vandag. Baie dankie vir jou bydrae, finansiële bydrae. Daar's verskillende maniere om dit te doen. Jy kan 'n elektroniese fondsoordrag doen. Ons bankrekening besonderhede is die rekeningnaam Christen Centrum AGS Els Park. Ons is by FNB Bank, rekeningnommer 62660055867. Merk dit asseblief in die verwysingskolom net met jou voorletters en van. As dit 'n bydrae is vir ons noodfonds, kan jy dit ook merk vir noodfonds. Dan is daar ook die Zapper wat jy kan gebruik, Zapper toepassing, as jy dit op jou slimfoon het, daar is 'n kode op die skerm wat jy kan skandeer, en dis baie maklik, eenvoudig en veilig om op hierdie manier 'n bydrae te kan maak. Baie dankie vir elke gemeentelid, baie dankie, die Here seën jou ryklik, want dit is ons almal, ek ook, wat bydra finansieel, sodat God se saak in hierdie omgewing en ook in Suid-Afrika nie skade ly nie. Dan, ons is op verskillende sosiale media, Facebook, sowel as YouTube en ook op Castbox. Nou, Facebook en YouTube kan jy elke keer net soek vir Christen Centrum Els Park. As jy ons gekry het op Facebook, like asseblief ons bladsy. As jy ons gekry het op YouTube, skryf asseblief in op ons kanaal. Castbox is 'n toepassing wat jy van Play Store kan aflaai op jou slimfoon. Dis 'n potgooi toepassing. En weer eens, as jy hom op jou foon het, kan jy maar net soek vir Christen Centrum Els Park en daar kan jy luister na potgooi van vandag se boodskap. Dan het ons ook begin om die preke te laai op Google Podcast. So al wat jy hoef te doen, jy hoef geen toepassing op jou foon af te laai of op jou rekenaar nie. Jy kan bloot net in Google se soekvenstertjie die woorde intik Google Podcast, PODCAST, Google Podcast, en dan as jy dit gekry het, kan jy op dit klik, dan kan jy net soek vir Christen Centrum Els Park. En daar sal jy ook 'n pot gooi, met ander woorde net die audio van vandag se preek na kan luister. Maak asseblief gebruik daarvan. Ons is ook op die YouVersion Bybel toepassing, as jy dit op jou slimfoon het, die YouVersion Bybel toepassing. As jy die toepassing oopgemaak het, op die onderste indeks, sal drie streepies, jy kan klik op dit en dan kom daar 'n nuwe menu op en jy soek net vir geleenthede of events, klik op dit, soek vir Christen Centrum, ek dink ons is heel bo aan die lys. Al vandag se skrifgedeeltes sal daar wees, as ook ander gemeente inligting. So baie dankie, maak asseblief gebruik hiervan. Daar's mense wat verjaar in ons gemeente. Ek noem net hulle name, Willis Engelbrecht, Anthony Venter en Dewald de Wit. Mag die Here vir julle baie ryklik seën, geniet 'n wonderlike dag saam met die mense wat belangrik is
in julle levens. Ons gaan onszelf net toewy aan die Here vir hierdie diens. Here, in hierdie gevaarlike tyd waarin ons leef, voel ons soms so onveilig. Ons is voortdurend bewust daarvan dat ons lewens bedreig word. Ons families se lewens bedreig word. Ons is onseker oor die toekoms. Dankie dat in hierdie tyd u nie verander het nie. Dat u woord sê, u is dieselfde gister, vandag en tot in alle ewigheid, dat u nog steeds vir ons 'n skuilplek is teen die storms van die lewe. Help ons om vandag ons lewens opnuut by u te skuil. Dankie Heer, dat u kan doen ver bo wat ons kan bid of dink. Ons bid vir mense in ons gemeente wat bedroef is, siek is. Dalk nie seker is van hulle werk nie, o Here. Dat ons as 'n gemeente sal opkyk na u. Ons oë gefestig hou op Jesus Christus. Waar sal ons hulp vandaan kom? Ons hulp is van die Here wat hemel en aarde gemaak het. U is ons anker in hierdie moeilike tyd. In Jesus naam. Amen. Ons praat vandag oor 'n psalm wat ons baie van hoor in hierdie tyd. Hierdie moeilike tyd in Suid-Afrika en in die wêreld is Christene en baie mense geneig om te gryp na Psalm 91. Nou kom ons kyk vandag 'n bietjie wat sê Psalm 91 en ek lees dit vir jou vanaf vers 1. Ek gaan vir jou die hele Psalm lees. Hy wat in die skuilplek van die Allerhoogste sit, sal vernag in die skaduwee van die Almagtige. Ek sal tot die Here sê, my toevlug en my bergvesting, my God, op wie ek vertrou. Want hy is dit wat jou sal red uit die net van die voëlvanger, van die verderflike pes. Hy sal jou dek met sy vlerke, en onder sy vleuels sal jy skuil. Sy trou is 'n skild en pantser. Jy hoef nie te vrees vir die skrik van die nag, vir die pyl wat bedags vlieg nie, vir die pes wat in die donker wandel, vir die siekte wat op die middag verwoes nie. Al val daar 1000 aan jou sy en 10000 aan jou regterhand, na jou sal dit nie aankom nie. Net met jou oë sal jy dit aanskou en die vergelding van die goddelose sien. Want u, Here, is my toevlug. Die Allerhoogste het jy jou beskutting gemaak. Geen onheil sal jou tref en geen plaag naby jou tent kom nie. Want hy sal sy engele aangaande jou bevel gee om jou te bewaar op al jou weë. Hulle sal jou op die hande dra sodat jy jou voet teen geen klip stamp nie. Op die leeu en die adder sal jy trap. Die jong leeu en die slang vertrap. Omdat hy my lief het, sê God, daarom sal ek hom red. Ek sal hom beskerm, omdat hy my naam ken. Hy sal my aanroep, en ek sal hom verhoor. In die nood sal ek by hom wees. Ek sal hom uitred en eer aan hom gee.
met lengte van dag zal ik hom versadig. En ek zal hom my heil laat zien. Tot zover die resien in die woord en die oordenking daarvan in ons harte. Kom ons begin deur te sê dat Godse beskerming een absolute werkelijkheid is. Enige toegewijde Christen wat een lang pad met die Here gestap het, sal vir jou kan sê, dis die waarheid. God beskerm ons. Dis regtig so. Ek gaf jou een voorbeeld gee, daar is so baie. Maar net een voorbeeld. 22 Maart 2008 was daar 4 gewapende mans wat klapmisse gedra het en hulle het vir Henelien Botha, dit was in die koerante gewees, vir Henelien Botha aan haar eie motor se kattebak ontvoer. En terwyl sy in die donker noute van hierdie kattebak lê, het sy hardop gebid. En hier is een baie belangrike sleutel. En ons kry dit ook in hierdie psalm. Hy wat my naam aanroep, om die Here aan te roep in jou benoudheid. Dit is iets wat ons in die Nuwe Testament ook kry. In die Engels sê hulle, call upon the name, those who call upon the name of the Lord, shall be saved. En dit is precies wat sy gedoen het, terwyl sy in die kattebak lê. Nie weet wat volgende met haar gaan gebeur nie. En baie van ons sal sê, 4 gewapende mans ontvoer haar. Dit klink soos 'n doodsvonnis. Wat gaan hulle met haar doen? En wat gaan hulle met haar doen as hulle klaar is? So sy lê in die kattebak en hardop bid sy, Here, help my, asseblief. Maar as ek nie lewendig hier uitkom nie, bewaar net my man. En terwyl sy daar lê, die volgende oomblik, kry sy 'n visioen, baie duidelik, 'n gesig wat sy sien, duidelik, sien sy duisende mense, wat vir haar bid, en sy skep net daar, skep sy moed. En uiteindelik, na 52 uur, in daai kattebak, het die mans, haar noord van hoedspruit, ongedeerd, vrygelaat. 'N story, wat van ons landse grootste koerante gehaal het. En later het sy ontdek, dit was toe ook net so, letterlik duisende mense het inderdaad vir Henelien gebid. Veiligheid, om veilig te voel, om veilig te wees, is 'n groot kommer vir ons. Die lewe is vol risiko's, vol gevaar, daar's goed waaroor ek en jy bloot net eenvoudig nie beheer het nie. Ons probeer met al ons geld, al die middele wat ons tot ons beskikking is, probeer ons onsself beveilig. Ons probeer. Ons so ver as moontlik bou ons vir ons hoë mure, want ons wil die gevare buite hou, sodat ons hier binne veilig kan voel. Maar plaas jouself net vir 'n paar oomblikke in die skoene van mense wat eeue, honderde jare voor Christus geleef het, in die tyd toe hierdie psalm geskryf is. Hulle het geen mediese fondse gehad nie, geen versekering gehad nie, geen algemene of alle risikoversekering gehad nie, daar was nie hospitale nie, daar was nie ambulance wat vinnig kon voortspoed om jou te kom optel en jou na hospitaal toe te vat nie. Dikwels het hulle in tente gewoon, geen diewering nie. En wat het hulle gebruik vir vervoer? Hulle voete, donkies, kamele, en baie keer moes hulle reis oor gebiede, oor terrein, waar rowers, leeu's, slange weggekruip het. Vandag, as ons nou in vandagse tyd leef, voel dit vir my soms, dit gaan oor hoeveel geld jy het. Hoe meer geld jy het, hoe meer veiligheid kan jy vir jouself koop. Jy kan aan 'n mediese fonds behoort, jy kan die beste sekuriteit
kan jy vir jouself kry, jy kan alles wat jy het verseker, ensovoorts, ensovoorts. Hoe meer geld jy het, hoe meer veiligheid kan jy vir jouself koop, en as jy arm is, is die kanse soveel groter, dat jy een of ander tyd slagoffer van een of ander gevaar gaan wees. Jou arm persoon kan bijvoorbeeld nie mediese fonds bekostig. En ek vra jou, sal jy graag in hierdie tyd met COVID, as jy in fase 2 van COVID is, sal jy graag sonder 'n mediese fonds in 'n staatshospitaal wil gaan lê? Dis waarvan ek praat. Maar wanneer ons na Psalm 91 kyk, want dan hoor ons 'n ander storie. Psalm 91 laat vir ons deurskemer, dis nie die een wat die geld het, wat noodwendig die persoon is wat veilig is. Nee. Dis die persoon wat die Here ken. Maak 'n ander onderskeid, né? In hierdie Psalm gaan dit nie oor hoe ryk of hoe arm jy is nie. Nee, dit gaan eerder oor is jy 'n regverdige of is jy 'n goddelose? En pas Psalm 91 maak hierdie onderskeid vir ons baie duidelik. Jy kan hierdie hele Psalm byvoorbeeld in twee hoofdele verdeel. Jou eerste deel is van vers 1 tot vers 8 en dan die tweede hoofdeel begin by vers 9 en eindig by vers 16. Albei hierdie gedeeltes eindig met iets wat die regverdige sal sien. As jy verse 1 tot 8 lees, dan eindig hy bou op na vers 8 toe, en in vers 8 eindig hy met iets wat die regverdige sal sien. En dan begin hy weer by vers 9, en hy bou op na vers 16 toe, en eindig weer by iets wat die regverdige sal sien. Nou kom ons kyk net na vers 8. In vers 8 lees ons, die regverdige sal wat sien? Die regverdige sal die vergelding van die goddelose sien. Vers 16, die heel laaste vers van die Psalm, wat sal die regverdige in hierdie vers sien? In vers 16, wat sal die regverdige sien? Die Here se redding. So, vers 8, sien die regverdige die vergelding van die goddelose. En in vers 16, sien die regverdige die Here se redding. En dit word eintlik vir ons baie mooi geillustreer in die Israeliete se verhaal toe hulle slawe in Egipte was. En ons sien hoe dat die Egiptenare, die goddelose Egiptenare, die vergelding van God sien, terwyl 10 plaag oor hulle hele land spoel en amper alles verwoes. Jy sien die vergelding van hierdie 10 plaag oor die Egiptenare. En wat het Israel gesien? Israel, God se mense, het nie God se vergelding gesien nie. Nee, hulle het God se redding gesien. En na die laaste plaag het die Here hulle gered uit hulle slawerny, en hulle het as vry mense uit Egipte uitgestap. Nou, Spreuke 18 vers 10 sê vir ons die volgende. Die naam van die Here, hoor mooi wat hy sê, die naam van die Here is 'n sterk toren. Die regverdige hardloop daarin en word beskud. Ons sing dit. The name of the Lord is a strong tower. The righteous run into it and shall be saved. Wat is vir ons 'n sterk toren? Wat is vir die regverdige? Dit is waar dit gaan in hierdie Psalm ook. Die regverdige. Wat is vir die regverdige 'n sterk toren? 'N plek waar die regverdige beskud word. Die naam
van die Here. Nou is het opvallend. In Psalm 91 kry ons met vier van Godse name te doen. Die eerste een waarmee ons te doen kry is El Elyon, wat beteken die allerhoogste God. Die allerhoogste God. El Elyon. Die tweede naam waarmee ons te doen kry is El Shaddai. El Shaddai, wat beteken God die Almachtige. En de derde een wat ons kry is Yahweh, wat vertaal word met Here. Nie Here met klein lettertjies geskryf nie, maar Here met hoofletters geskryf. H-E-R-E, alles hoofletters. Dis Yahweh. Dis God se verbondsnaam. En dan die laaste een is die naam waarmee ons God leer ken in Genesis 1. Elohim, wat beteken of vertaal word met God. Elohim. So ons het vier name. El Elyon, El Shaddai, Yahweh en Elohim in hierdie een psalm. Wat sê prediker vir ons? Die naam van die Here. Skies tog Spreuke 18 sê vir ons die naam van die Here is 'n sterk toren. Nou kyk 'n bietjie na vers 1 van Psalm 91. Hy sê hy wat in die skuilplek van El Elyon, die allerhoogste sit, sal vernag in die skaduwee van El Shaddai, die Almagtige. Hoor net weer, hy wat in die skuilplek van die allerhoogste El Elyon sit, sal vernag in die skaduwee van El Shaddai, God die Almagtige. Mense, die eerste punt wat ek hier wil uitlig is dit, daar's 'n skuilplek. Daar's 'n skuilplek waar ek en jy kan wegkruip. Onthou jy hoe Dawid in die spilonke weggekruip het vir Saul en vir Saul se soldate? In daai spilonke in die berge, Dawid weggekruip en hy was onsigbaar. Sy vyande kon hom nie sien nie. Toe Saul hom wou doodmaak. Onsigbaar vir die gevaar wat sy lewe gesoek het. En ek wil vandag vir jou sê, daar's 'n plek waar ek en jy kan wegkruip. En hierdie wegkruipplek is by die Allerhoogste. Die Allerhoogste, El Elyon. En dit gaan hier oor die soewereine God. Die soewereine God. Dis die plek waar ek en jy kan gaan wegkruip. Our hiding place. El Elyon. As hy jou skuilplek is, dan slaap jy. Jy slaap in die skaduwee van El Shaddai, die Almagtige God. Dink 'n bietjie by jouself. Wanneer is ek en jy op ons kwesbaarste? Is dit nie wanneer ons in die nag vas aan die slaap is nie? Dan wanneer ons, jy so vas aan die slaap, jy het nie idee wat rondom jou aan die gang is nie. Ons is kwesbaar, is ons nie. Maar, as die Allerhoogste jou skuilplek is, dan slaap jy baie lekker. Jy slaap baie lekker, waar? In die skaduwee van die Almagtige. Hoor mooi, jy moet redelik naby aan iemand wees om in daai persoon se skaduwee te wees. As jy in die Almagtige se skaduwee slaap, dan beteken dit die Almagtige moet baie naby aan jou wees om sy skaduwee oor jou te gooi. So in wie se skaduwee slaap ek? As El Elyon, die soewereine God, my skuilplek is, in wie se skaduwee slaap ek? Wie gooi sy skaduwee oor my? El Shaddai. Wie is dit? Die Almagtige God. Dit is hy wat alle mag het.
wat sy skaduwee oor my God, oor my gooi. Nou, ek weet nie wat dit vir jou beteken, maar vir my beteken dit, ek kan baie lekker slaap. Baie lekker slaap. Maar vir my vijande, spel dit groot moeilikheid. Want die almagtige is naby aan my. Hy gooi sy skaduwee oor my. En dan, verse 3 en 4 gaan verder en hy sê, want dit is hy, want hy is dit wat jou sal red uit die net van die voelvanger van die verderflike pes. Hy sal jou dek met sy vlerke en onder sy vleuels sal jy skuil. As twee groot gevare vir 'n kuiken, klein kuikentjie, kom ons sê maar vir van 'n wilde veldhoene, twee groot gevare. Eerstens, die voelvanger wat vir jou strikke stel, en tweedens, pestsiekte. Maar, onder mama hen se vlerke, is daar warmte en veiligheid vir die kuiken. Ek het nou onlangs so 'n videootjie gesien, van, ek kan nie onthou wat het was nie, was het een hond, wat die kuikens wou aanval, of een of ander gevaarlike dier, wat die kuikens wou aanval, maar toe die kuikens onder die ma se hen is, en die was daar soveel beskerming dat hierdie wilde dier of hierdie agressieve dier wat die kuikens wou vang op die vlug moes slaan. So onder die hense vlerke is daar warmte en veiligheid vir die kuike. Is dit nie wat Jesus met Jerusalem wou doen nie? Onthou julle hoe hy geween het oor Jerusalem en hoe Jesus terwyl die trane vloei oor Jerusalem gesê het, Jerusalem, Jerusalem, hoe dikwels wou ek jou kinders by mekaar maak soos 'n hen haar kuikens onder haar vlerke by mekaar maak, maar julle wou nie. En wat was die resultaat? Jesus was daar, gereed om Jerusalem te beskerm, maar hulle wou nie. En omdat hulle nie wou nie, 70 na Christus, is Jerusalem saam met die tempel totaal verwoes. Geen wonder, Jesus het geween oor Jerusalem, wat nie sy uitnodiging om hulle te beskerm wou aanvaar het nie. Wat sê vers 4 verder? Vers 4 sê, die Here se trou is 'n skild en 'n panser. As ons onder sy vlerke skuil, wat ervaar ons? As jy onder ma hen se vlerke skuil, wat ervaar jy? Jy ervaar warmte, jy ervaar snoesigheid, veiligheid, geborgenheid. Maar vir ons vyande is hy so hard en so koud, soos ysterpanser. Dis die beeld wat ons hier kry. En dan in verse 5 en 6, gaan dit oor Godse beskerming, luister mooi, dag en nacht, 24 uur, dag en nacht. Gaan lees weer vers 5 en 6. Vers 10 tot 12 gaan oor Godse beskerming, as ek by die huis is, maar ook wanneer ek op die pad is. En is so amper, as jy mooi deur hierdie verse lees, asof die Here self, God self, waak oor my, wanneer ek by my huis is. En wanneer ek op die pad is, dan stuur hy sy engele saam met my, om my op die pad te bewaar. Wanneer laas het jy, voordat jy 'n reis aanpak, kom al sê maar, jy gaan vakansie hou in die Kaap, wanneer laas het jy gebid, gevra dat die Here jou beskerm op die pad. En dan, op die pad, onthou daar die jare was het leeuws en slangs en ander wilde diere en goed wat hulle bedreig het op die pad. Dan, wanneer God sy engele saam met jou stuur, om jou te beskerm, kan die leeuw en die slang maar kom. Dan is het nie hulle wat meer vir my 'n bedreiging inhou nie. Nee, die bordjies word verhang, dis nou ek wat vir hulle een bedreiging inhou. Dis ek wat nou die jong leeuw en die slang vertrap. Nie meer hulle.
Ek word nie meer hulle prooi nie, maar dis ek wat die jong leeu, ja die jong kragtige leeu, en die slang, ja die giftige slang, kan vertrap. Ongelukkig, en dit is waarmee ek wil afsluit, wil elke Jan Rap en sy maat, nou, tydens hierdie dodelike COVID-golwe, wat wereldwijd oor ons soos vla spoel, hulle self op Psalm 91 beroep, asof dit een of ander soort towermiddel is, wat ek kan aanwend, 'n towerstaf nie wat ek kan gebruik, om myself teen elke moontlike gevaar te beskerm. Ons vergeet 'n paar goed. En ek gaan vir jou drie dinge noem. Eerstens, moenie God versoek nie. Onthou, Satan, die duivel, ja, die bose, het ook Psalm 91 aangehaal. Ok? Ons kan eerder sê, net soos wat baie mense Psalm 91 vandag misbruik, het die duivel self Psalm 91 ook misbruik. Onthou jy, toe hy Jesus versoek het, om van die hoogste plek, by die tempel, van die tempel af, die hoogste plek, het hy vir Jesus versoek om daar af te spring, en waar, uit wat psalm het hy aangehaal? Psalm 91, hy het vir Jesus gesê, spring, daar staan ons geskrywe, dan haal hy Psalm 91 aan, hy sal sy engele opdrag gee, om jou te beskerm, klink nogal baie, soos mense wat vandag met groot geloofsvermetelheid vir ons sê, waarvoor is jy bang? Maak die kerke oop, vergeet van die masters en van sosiale distansie en al hierdie ander goed, gooi alles oorboord, kom ons vertrou net die Here. Psalm 91 sê immers, God sal ons beskerm. Wat het Jesus Satan geantwoord? Jy mag die Here jou God nie versoek nie, pas op om nie in jou geloofsarrogantie besig te wees om God te versoek nie. Tweedens, wees verantwoordelik. Psalm 91 vrywaar jou en my nie daarvan om ons gesonde verstand te gebruik en verantwoordelik te wees nie. Ek kan byvoorbeeld nie Psalm 91 'n plakker, 'n stiker van Psalm 91 op my motor plak. Ek dink die Here moet my beskerm wanneer ek besig is om dronk te bestuur nie. Vergeet dit. Ek hoop jy verstaan wat ek bedoel. Ons moet ook ons eie verstand gebruik. Ek kan nie van 'n kraans af gaan afspring en sê, maar die Here sal engele stuur om my te beskerm nie. Ek kan nie vol spoed in 'n muur in vasry en dink die Here gaan my beskerm want Psalm 91 sê dit nie. Nee. Ons moet daarom ook ons eie gesonde verstand gebruik doen. Ek en jy moet doen wat ek en jy kan doen om onsself te beveilig. En dan sal die Here doen wat ek en jy nie kan doen nie. Ek hoop jy verstaan dit. En dan derdens, God se beskerming, en dis die een wat ons vergeet. God se beskerming vra vir 'n verhouding met God. Mense, die Here is nie 'n noodwiel, 'n spaarwiel, wat ek en jy kan gebruik, net wanneer ons in die nood is nie. Nee. Psalm 91 gaan oor die regverdige. Dit gaan oor die persoon wat sy of haar hele lewe lank by God skuil. Gaan lees mooi, Psalm 91 gaan oor iemand wat God innig liefhet. Here sê, ek weet, ek beskerm jou omdat jy lief is vir my, ek weet jy is lief vir my. Dis iemand wat, lees ons in Psalm 91, iemand wat in die skuilplek van die Allerhoogste sit. Jy sit daar. Mense, wanneer sit ons? Ons sit wanneer ons thuis voel. Ons sit wanneer ons gemaklik is. Ons sit wanneer ons voel maar ek is by die huis, ek is thuis, ek is gemaklik hier. Dis vir mense wat gemaklik is in God se teenwoordigheid. Mense wat thuis is
in Godse teenwoordigheid, wat weet wat het is om hulle hele leven lang bij God te skuil. Ja, dan kan ons Psalm 91 aanhaal en ons beroep op Godse beskerming. Want dis die plek waar ek leef. Dis die plek waar ek leef. Ek sluit af. Dit lyk of die skrywer van Psalm 91 sy inspirasie by Spreuke, ja, in Spreuke 3 vers 23 tot 26 gekry het. En ek gaan dit vir jou lees. Jy het dit geweet? Psalm 91, vergelyk het bykie met Spreuke 3 vers 23 tot 26. Ek lees het vir jou. Jy sal jou pad veilig loop en jou voet nie stamp nie. Jy sal nie bang hoef te wees as jy gaan slaap nie. As jy gaan lê, sal jy rustig slaap. Moenie bang wees dat 'n ramp jou skielik sal oorval. Dat die storm wat vir slegte mense bedoel is, jou sal tref nie. Want die Here sal jou beskerm. Hy sal sorg dat jy nie in die struik beland nie. Prachtig, ne? Baie mooi. Maar dit is in die laaste gedeelte van Spreuke 3. Ons vergeet, ons kan dit lees, maar jy moet dit daarom saam met Spreuke 1, Spreuke 3 vers 1 tot 3 lees. Jy kan nie net vanaf vers 23 lees nie. Spreuke 3 begin by vers 1. Wat sê hy in vers 1 tot 3? Hy sê, vertrou volkome op die Here. Moenie op jou eie insigte staat maak nie. Ken hom in alles wat jy doen en hy sal jou op die regte en ook op die veilige pad laat loop. Ken hom in alles wat jy doen en hy sal jou op die regte pad laat loop. Dink jy nie, dit is die geheim wat agter Psalm 91 lê nie. Dink jy nie, dit is die geheim dat ons die Here moet ken in alles wat ons doen, nie net wanneer ons veiligheid nodig het nie, dat ons ons sal ken ook op die paaie waar ek en jy ons self bevind. Want partykeer sit ons onsself op baie gevaarlike paaie. Ek dink dit is die geheim wat agter Psalm 91 lê, agter hierdie wonderlike Psalm wat so pragtig besing word deur die skrywe van Psalm 91. God se wonderlike beskerming. Kom ons vertrou die Here vir sy beskerming. Maar moet asseblief nooit God sien as jou noodwiel, as jou spaarwiel. Lees hierdie Psalm weer en let op die laaste verse. En dan sal ons verstaan waaroor God se beskerming regtig gaan. Amen. Weer tyd dat ons as 'n gemeente saam die nagmaal sal gebruik. Ek vertrou werklik dat ons, wanneer ons die volgende nagmaal gebruik, dat ons dit saam in die kerk in 'n lewendige diens sal kan doen. Kom ons vertrou so, maar vir vandag, baie dankie dat jy saam met my, saam met die mensies wat by jou is, gaan aansit aan die tafel van die Here. Het sal baie goed wees as jou vrou of jou man of jou en jou kinders, as 'n gesin dit saam kan doen. As jy alleen is, is jy welkom om dit ook te doen, maar dat ons as 'n gemeente tydens die bediening van hierdie nagmaal ons sigbare band met mekaar sal vorm. Waar ons ook al by mekaar is, waar ons ook al onsself bevind, wanneer jy ook al dalk later in die week hierdie nagmaal gebruik, dat jy sal weet jy is deel van 'n gemeente, dat jy is deel van die liggaam van Christus, dat ons nie net aan Jesus behoort nie, maar ook aan mekaar, en dat ons saam sy kinders is en aan hom behoort. In die nag wat die Here Jesus verraai is, het hy die brood geneem, het gebreek
en gesê, neem eet, dit is my lichaam wat vir julle gebreek word. Ons bid net saam. Die lichaam van Christus, stikkend, geslaan, spykers deur sy hande, doringkroon op die kop. Sy lichaam gebreek vir ons. Net soos wat u, Here, die brood gebreek het en duisende mense daarmee gevoer het, het u lichaam gebreek aan die kruis vir ons die voedsel van die lewe geword. Seën hierdie brood vandag aan elke man en vrou en jong mens wat het oor hulle lippe neem, dit tussen hulle tanden voel kraak en het inslik, dat hulle sal weet dat hulle geëet het van die brood van die lewe, Jesus Christus, en dat hulle deur sy lichaam genees is en lewendig gemaak word. Bid dit in Jesus naam, seën hierdie brood, maak dit vir ons die lichaam van Jesus. Amen. Jy kan dit nou deel met die persoon of die mensies wat by jou is, of jy kan dit saam met my eet. Baie, baie dankie. Net so het Jesus die beker geneem na die ete. En hy het gesê, hierdie beker is die nuwe verbond in my bloed. Die nuwe verbond in my bloed. Doen dit so dikwels as jy daaruit drink, tot my gedagtenis. Here, dankie vir Jesus bloed. Onder in hierdie beker lê daar donker rooi druiwesap. Dit lyk soos bloed, Here. Mag dit vir ons, wanneer ons dit oor ons lippe neem, die bloed van Christus wees. En daardeur wanneer ons dit in ons liggame inneem, dat ons daardoor sal bely, ons het deel gekry aan 'n nuwe verbond deur sy bloed. Verbond wat nooit weer gebreek kan word. Seën hierdie druiwesap as die bloed van Christus tot ons liggame in Jesus naam. Amen. Net nadat Jesus die nagmaal ingestel het en hulle van die beker gedrink het, lees ons in die Nuwe Testament, het hulle opgestaan, het hulle 'n loflied gesing, saam gesing. Het jy geweet, Jesus het gesing, jy kry dit in Markus, en ek dink jy kry dit ook, as ek reg is, in Matteus, dat hulle die gebruikelike loflied gesing het, nadat Jesus die nagmaal ingestel het, en toe het hulle opgestaan, en hulle het vertrek na die tuin van Getsemane, waar hulle die nag deurgebring het, en waar Jesus uiteindelik gearresteer is, en die volgende dag om die lewe gebring is aan 'n kruis. Wil jy nie ook, volgens die gebruik,
wat Jezus en zijn disciples, dit wat hulle gedoen het, nadat hulle die beker gedrink het, en een loflied gesing het, wil jij niet ook nou samen met mij, naar die Heere loof, en om dan, daar wil jy een lied sing, maar kom ons prijs om net vir 'n paar oomblikke, kom ons gee om net ons hart, ons harte se lof en dank en aanbidding. Here, ons prijs u, ons loof u. Dankie vir u goedheid in ons lewens. Dankie dat u ons God is. Dankie dat ons by u kan skuil. Dankie dat u ons beskerming is, o Here. Dankie dat ons na u kan kyk. Dankie dat u die lig is in hierdie donker wêreld. Dankie dat u gesê het dat u is die opstanding en die lewe. As ons in u glo, sal ons lewe al het ons ook gesterwe. Dankie dat u ons hoop is, die blink môre ster, die lelie van die dale. Dankie o Here, die soet roos van Saron, die Alfa, die Omega, die begin en die einde, die koning van alle konings, die Here, ons goeie herder. Dankie o Here dat u ons by die naam ken. Dankie dat u vir ons lief is en dat ons ook vir u lief kan wees. Dankie dat ons veilig is by u, nie net na liggaam die Here, maar ook na siel en na gees. Ons prys u en ons loof u daarvoor. As 'n gemeente eer ons u Here as ons enigste ware lewende God en ons aanbid u in Jesus se wonderlike naam. Amen en amen. Prys die Here. Halleluja. Dat jy die diens geniet het, ons het by die einde gekom. Ek herinner net weer dat ons bestuursraad besluit het om nog nie die dienste oop te maak nie. Ons voel het is nog steeds 'n bietjie te gevaarlik. Ons hou maar die syfers dop. Ons sal die gemeente laat weet sodra ons besluit is nou die tyd om weer oop te maak, en ons wil het doen met groot omsigtigheid en dit so veilig as moontlik vir ons lidmate doen. Dit gesê, as jy voorbidding nodig het, is jy baie welkom om my te kontak. My selfoonnommer is 082-787-6103. Is baie welkom om my te skakel, as jy voorbidding nodig het. Ons kan selfs 'n afspraak reël dat jy kerk toe kom en dat ek vir jou hier onder veilige omstandighede intensief kan bid. Vrydag middag 5:00, tussen 5:00 en 5:30 is ek ook by die kerk. As jy 'n draai wil maak en jy het gebed nodig, voorbidding nodig, is dit ook 'n goeie geleentheid om te kom vir gebed. Die afgelope Vrydag was daar 2 mense wat gekom het, en ek kon saam met hulle bid, en is wonderlik, is werklik wonderlik, vir die een persoon het die Here ook 'n woord gegee. Terwyl ons bid, het daar 'n woord in my gees opgekom, om vir die persoon te gee, en dit was tot groot bemoediging en versterking van die persoon gewees. So, maak gebruik daarvan, ons wil graag beskikbaar wees vir al ons lidmate. Onthou, jou pastoor bel jou nie elke dag. Dis vir my absoluut onmoontlik. Maar, ek is daar, elke dag, as jy my wil bel. So, as jy ook vir ons welsyn nie bederfbare produkte wil bring, is jy welkom om dit ook op 'n Vrydagmiddag tussen 5 en 5:30 hier by die kerk te kom aflaai, of as jy 'n kospakkie nodig het, is jy welkom om dit ook gedurende daardie tydsgeloof by die kerk te kom optel. Baie dankie, mag die Here jou seën, wees asseblief veilig gedurende hierdie week wat voorlê. Laat ons nie houtgerus raak terwyl ons sien dat die syfers afneem nie. Ons het nog nie die impak beleef van die onluste en die geweldige situasie wat ons land getref het, die winkels wat gestroop is en die samedromming van mense in hierdie goed, daar kan dalk nog 'n slegte nadraai kom.
So wees asseblief baie, baie versigtig. Ons is nog nie heeltemal uit die derde vlaag uit nie. Mag die Heere jou seën. Ontvang die seën van die Heere. Nou mag die genade van ons Heere Jesus Christus, die liefde van God en die troostvolle gemeenskap van die Heilige Gees met ons allemaal bly, totdat Jesus komt.